silvermedaljes, silverbalkies. Eerste plek, Neil Delport met een gemiddeld van 86,8%. Tweede met een gemiddeld van 86,5%. Abigail Collins. Delani Snyman. Saam met haar in die derde plek, Melissa Viljoen. Albei een gemiddeld van 85,2%. Sintyn van der Berg. Klein botteltjies groot geld. Brittany Coetzee. Annelie Logrenberg. Achtste plek, Benita Met. 82,5% gemiddeld. Gesamentlik in die 9de plek, Jan Hendrik de Kok. Gemiddeld van 80,5. En Marley Hammer. Geef hulle lekker hande klap.